Op daai guys, soos ek vir u gesê het, dit is vir my 'n voorreg om vir hulle te serve. Om vir hulle te serve hierso. Ja guys, hierso u kan sien waar is ek. Ja, en op die wil ek vanoggend ook saam iemand praat. En vir iemand sê, spesiaal ons kinders van die Here. Die Here het vir ons different tools gegee. Né? Nee? Different gereedskap. En as ons kyk Bybelgewys, dan het Paulus, Moses, hulle almal het different take gehad. So ons het ook vanoggend different take. Né? Nee? Different take. Ons as kinders van die Here, almal van ons wil geseën wees. Né? Nee? Maar ons wil nie die taak uitvoer wat God aan ek en u toevertrou het nie. Die Here het ons different geroep. Elkeen het 'n different roeping. Né? Nee? Ons doen different dinge different. Né? Nee? En ek wil vanoggend vir iemand sê, man, as jy doen, né, nee, wat God wil hê jy moet doen, dan het God nie 'n keuse om vir jou te seën nie. Jy sal geseën wees. Né? Nee, jy sal geseën wees. Jy sal geseën wees, guys. Nee, because why? Jou roeping maak voorsiening vir jou behoefte. Nee, en baie van ons wil net kerk gaan, maar ons wil ook geseën wees. Baie van ons dink die seëninge lê wanneer jy kerk begin gaan. Nee, die arbeider is sy loon werd. Ja, jy moet arbeid. Ja, elke seën kom met 'n sacrifice. Nee, as jy doen wat God wil hê. As jy 'n geestelike oor het en doen wat God wil hê. Nee, so vir my is dit niks om vir hulle te serve, guys. Hulle kan nog hier so in die bos in bly, maar ek serve nog vir hulle. Ek serve vir hulle. So ek gaan gou net weer gou die boodskapie vir Auntie Aletta gee hierso. Ek het nog gedink die funeral sal môre wees, maar hiccups en sulke goede is nou volgende Saterdag. So vir my is dit niks om 'n draai te kom maak hierso en net 'n boodskap te bring, guys. En dit is wat ek by iemand wil los. As jy geseën wil wees, as jy die hand van die Here wil sien, net doen wat God wil hê jy moet doen. Somstyds gaan dit wat God wil hê jy moet doen nie mooi af met baie mense nie. Ek weet as baie mense, spesiaal broers en susters, ja, maar hy's aan 'n kerkman. Kyk hoe gaan hy aan 'n kerkman, gaan hy aan nie. Ek hoor nie wat u van my dink nie. Ek hoor nie wat u van my sê nie. Ek wil hê u moet die seëninge van die Here oor my lewe sien. Gehoorsaamheid kom met seëninge. Ja, wanneer ons gehoorsaam is, né, nee, en ons doen net wat die Here wil hê ons moet doen. Dit kom met seëninge, man. Magtige, magtige seëninge.